Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk na die woorde van die topleierskap van die kerk. Petrus, Johannes en Jakobus. Ek gaan nie veel daaroor sê nie. Kom ons kyk na vandag se skrifgedeelte. 2 Petrus 3 vanaf vers 8 en 9 sê die volgende: Een ding moet julle egter nie vergeet nie, geliefdes. Vir die Here is een dag soos 1000 jaar en 1000 jaar soos een dag. Die Here stel nie die vervulling van sy beloofde terugkeer uit soos party mense dink nie. Nee. Hy wag geduldig ter wille van julle. Hy wil nie hê dat sommige verlore gaan nie. En daarom gee hy meer tyd dat almal tot inkeer kan kom. Ja, ek dink jy ken die oorsprong van hierdie skrif, nê? Dis Petrus sê, hulle preek, Jesus kom terug en dan spot mense en sê, nou waar is hy? Wanneer kom Jesus terug? Dan sê Petrus, moenie dink Jesus gaan nie terugkom, omdat dit bietjie langer vat as wat ons dink nie. En dan sê hy, eendag soos 1000 jaar, 1000 jaar soos een dag. Nou, hier is ek en jy. Ons praat dan van 2000 jaar later, nadat Petrus hierdie woorde gesê. En kom ons word, wees eerlijk, vandag is die gespot nog groter. Daar leef nog minder mense met die verwachting. Jesus gaan terugkom in teendeel. As ek en jy die woorde vir enig iemand sê, is dit soos in, ja, reg, ons het jou. Hoeveel mense leef met die verwachting? Jesus gaan terugkom. Een dag soos 1000 jaar, het kan vinnig voorbij wees. En dan sê hy hierdie woorde, maar die rede waarom hy nog nie kom, is hy gee geduldig tyd, sodat alle mense hulle saak kan die Here kan regmaak. En dis nou my en jou werk, nê? Evangelisasie, om vir mense van Jesus te vertel, is die enigste werk wat ons op aarde kan doen, wat ons nie enig in die hemel kan doen. So ons moet dit nou doen. Ons moet nou vir mense vertel van Jesus, en vir hulle sê, hy kom, en hy het gesterf vir jou, en hy is lief vir jou, en hy kom sy mense haal, en die hele wêreld loop na klimaks toe, sommel weer, die planeet kan het nie hou nie, die hulbronne kan het nie hou nie, die getal mense kan het nie hou nie, ons allemaal weet, something is gonna happen. En hy sê, Jesus, kom terug, en kom ek en jy, leef reg, en vertel vir ander, dat Jesus terugkom. So kom ons vat net weer die woorde, en ons dink net in ons eie vriendekring, in ons eie collega's, oorals waar ons leef, hoe bewus is ons dat Jesus terugkom, en dat ek en jy, hulle moet voorstel aan hierdie liefdevolle God, wat sy lewe vir hulle gegee het. Kom ons bid saam af voor. Hemelse Vader, eerstens dankie. Dankie net weer vir die herinnering. U kom terug, en niks gaan het keer nie, en u wil, u kerk kom haal, u wil my kom haal, en saam neem vir ewigheid, maar, is geduldig, want dan gaan nog mense verloor. En Here, ja, daar is mense in my wereld, daar is vriende in my omgeving, wie ek meer moet praat oor U. En dis wat ons vandag bid, Here, gee ons die moed, gee ons die liefde, dat ons hulle voorstel aan U liefde, aan die genade wat ons ontvang het. Dankie daarvoor, geef ons die geleentheid om met mense te praat oor Jesus, wat gaan terugkom. Dankie, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.